God voor oggend te bidjie oor wie is jou koning. Baie maklik om te sing en te sê, jy is my koning, maar wie is jou koning vandag? En ek ga jou vat na een tekstvers wat jy nie baie hoor nie. Johannes 3 vers 16. Natuurlijk, jy het al baie omgehoor, jy ken hom al uit jou kop in. Maar die volgende sê, ons gaan daar sê, Johannes 3 vers 16 en 17. Want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, so dat elkeen wat in hom glo, nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. God het nie sy seun na die wereld gestuur om die wereld te oordeel, maar so dat die wereld deur hom verlos kan word. Nou as jy die tekstvers hoor, jy het hom al baie gehoor, wat doen jy? Wat is die eerste gedagte wat in jou kop opkom? Dankie, jy het verlos my. Nee, dis juist hier waar jy probleem is. Ons dink baie keer, dat dit wat God vir ons moet doen en gedoen het, gaan oor my. Ek word verlos. God het vir my sonde gesterf. Let wel, dit het gebeur, maar ek gaan nie weer klem nie. God het vir my, dit gaan oor my verlosser. Want dit is ek wat so goed is. En nog een ding wat die pastoor baie gevaarlik sê, en ek sê dit ook, hulle sê baie keer, as jy die enigste een op aarde was, dan sal God vir jou gesê. Is ons so verander? Is so goed Godse genade, ja. Maar is ons so belangrik dat alles rondom ons gaat? Wie is jou koning? Kan ek weer vir jou vraag. Jy sien, hoe meer ons die gedachte draai rondom ek, hoe meer tekstverse wil ons kry dat Jesus in dienst staan van ons. En hoe meer wil ons hee dat dit alles moet gaan oor my verlossing, my verlossing, my genesing. En hoekom ek het nou so duidelijk wil stel is, waarom gaan al die kerkprogramme van? Come to this church and have the blast of your life. Kom na hierdie kerk toe en jy sal die geneesing kry. Kom na hierdie kerk toe en jy sal die financiële uitweg kry. Kom ons sê. Hoor jy wat ek sê? Dis waar die kerk gaan. Kom na hierdie kerk toe en jy sal die lekkerste sitplekje met die aircon. Met die kieto en vandag sit. Kom na hierdie en jy sal een koeie koor wat jou leven sal van. Hoor jy wat ek sê? Hoekom is ek so ernstig al oor? Want dit gaan nie oor ons nie, dit gaan oor wie is ons koning. Die probleem is, as jy my so dan al kyk is dat ons koning baie keer ons onszelf is. Het gaan oor my. Het gaan oor dat ek gemakkelijk is. Het gaan oor dat ek sal kry. Het gaan oor dat ek sal goed voel. Het gaan oor dat ek nie moeite sal hê. Nou wat beteken dit? Want ons het net gelees, want so lief het God die wereld gehad, dat die wat in hom glo, nie verloor sal gaan. Wat beteken dit om in hom te glo? Om in hom te glo, beteken, dat hy die koning is van die heelal, en die koning is van my leven. As jy in een land inkom, kom ons sê van Suid-Afrika na Amerika toe, en jy neem notisie van die president van daardie land,
Kom ons vat dit 'n bietjie anders. Kom ons vat dit nou weer na voor. Jy gaan na Engeland toe. En jy stap van die vliegtuig af op die grond in Engeland. En jy neem notisie van die koningin van Engeland. Julle weet wie sy, né? En jy herken haar as die koning, beteken dit dat jy in daardie land, in daardie omgewing, onder daardie koningin se heerskappy wees. In ander woorde, jy moet al wette van daardie land gehoorsaam. Jy kan nie dalk met Suid-Afrika se mindset in Engeland gaan rond. Hulle het ander wette. Nie dat ons eintlik heel veel meer wette het nie, maar en dit wat ons het word nie gekyk na, maar daar sal nog baie sê. Jy kan nie maak wat jy wil nie, want jy is onder die heerskappy van die koningin. Daar. Nou sê jy, jy glo, jy neem erkenning van Jesus Christus. Beteken dat jy erken om aan die heerskappy van die koning te staan. Jy sê vir daardie koning, jy, u, is die beheer van die Here. Ek is nie meer die koning van die Here. Ek is nie meer in beheer van dit wat ek graag wil doen. Ek moet notisie neem. Ek moet glo dat hy vir my 'n waarvoor verlos het. Hy verlos jou van 'n paar dinge en onder andere, hy verlos jou van die heerskappy van die koninkryk van waar af jy vandaan kom en hy bring jou in sy koninkryk. Die probleem is, leef ons volgens die heerskappy van God in ons lewe. Laat ons om toe dat hy ons deel maak van sy koninkryk. Hoe maak hy ons deel van sy koninkryk? Ja, laat my te gedink. Hy maak ons deel deurdat jy leef onder sy heerskappy. Ons sing so graag, Heer, dit is nie ek wat leef nie. Maar is nie wat met leef my leef. Hallo? Stap jy by die deur uit? En jy het nie die onderdanse belofte gekry wat hulle beloof het in die kerkie? Jy, nou wil ek niks meer met jou te doen hê nie, want jy sien nie wat ek wil hê nie. Net? Ek het so gebid, Here. Pastoor het dit so gebid vir genesing, maar ek het dit nie gekry nie. Miskien het jy gekry, God het dit nie gesê. Want dit is sy heerskappy. Miskien moet jy eers klaarmaak met 'n ander goed wat jou lewe beïnvloed, sodat jy die genesing kan kry. Dis sy heerskappy. Nee, pastoor. Jy is die dienst van God, jy moet in my sy kantjie sê, jy jou hande op my sit, dan moet ek gebeur. Dis wat ons doen. Ek het al, ek gaan dit baie gevaarlik sê, in 'n hospitaal gestaan, waar iemand op sterwe gelê, en die Here vir my gesê, moenie bid vir daai persoon, want dit is nie jou wil nie, dis my wil. So partykeer gebeur daar goed in jou lewe, wat nie volgens jou wil lekker is nie, maar as gevolg van die koninkryk van die koning, gebeur daar goed, want dit is sy wil. Dalk is sy wil dat jy weer sekere challenges moet gaan, sodat jy geshape kan word vir sy koning. Maar op. Jy kan nie onder, as jy Engeland is en jy like nie van die wette van Engeland, jy sê, nou wil ek niks met die koningin te doen hê nie. Hoe kies? Jy moet nog steeds sy wette doen.
Maar wat doen ons? Ach nee, dan wil ek niks met God doen nie, nou doen ek maar my. Want hoekom? Want die koning is nie regtig jou koning nie, jy is jou koning. En in juist in vandagse tyd moet ons absoluut seker maak, is God ons koning. Want dan gaan die dag kom, waar jy voor hierdie vraag gaan kom. Wie kies jy? Is Jesus. Jy weet, as jy dink aan die martelaar, David het nou nog ons mooi verduidelik wat met hulle gebeur. Het hulle dit baie duidelik gemaak, dat hulle kon, Jesus Christus, maak nie saak wat met hulle gebeur het. Maak nie saak wat sy dood hulle in die oog geslaan het. Hulle het gekies, en hulle het opgestaan, en hulle lewe het getuig van, dat hulle deel was van God. Vandag sy lewe, wat van getuig ons lewe? Getuig ons lewe van ons alledaagse lewenswandel, dat Jesus ons koning is? Of is hy daar een kant en dan, jy weet, hy moet net aan die hoekie staan. Jesus, jy is daar? Oh, jy is mooi, maar staan daar? Tot ek jy moet ek geef. Daar hou jy om uit. En waar hy ons leven, hy is die koning. As jy die net al kijk, ons het laatst verkeerd in de skyfoto gesin van die sterre. Toevallig toe kreeg ek een videoclip van Louis Dikeloe wat oor die hele al gepraat het in die skyfoto. Praat oor die lichaam. En hy sê toe, ja, so iemand stuur toe vir hom een of ander cel wat deel het van jou, is een type van een ja, nou sê hy toe. En hoe hy ontdek dat God selfs oor die kleinste dingie wat hy nie gedink het nie, lees. Ons het gesê, God lees maar alles. Hy is die koning van alles. Hy is die en wat ek lees, al hy het nie so. Wat soveel mense vaas, selfs in die kerk, die loon, hoor my mooi, vandag sê, waar is jou God? Waar is jou God, as alles in is verkeerd kan? Waar is jou God, dat het so verkeerd kan in Zuid-Afrika? Waar is jou God, dat mense seer kry? Waar is jou God, dat daar nie liefde is nie? Waar is jou God? So gaan hulle aan. Maar hulle mis het. Hulle mis het. God het gesê, dis hoe dit sal gebeur. En hy gaan nie verander volgens sy woord nie. So hy is daar. Hy is in die einde. Hy is van die begin in die einde en hy sal in die einde ook in die einde. Al lyk het nie vir ons so. Maar hy is in die einde. Vraag is, waarvan verloos hy ons dan van vandaag? Verloos hy ons net van die sondes wat ons dink sonde is? En ons so vinnige geskiet gebeek in ons, ach jy, vergewe my, ek het alweer kwaad gewaag vir die tekst, of verloos hy ons van een lewe wat draai rondom my, een koninkryk wat ek bezig is om vir myself te bou, wat gaan val, dinge wat mense opvattings, goed wat beoordeel word, een God wat ons in een boksie wil insit, een opvatting wat ons het rondom die Bybel en kerk, waarvan verloos hy my? Hy verloos my van al die dinge, so dat ons in die ware koninkryk van wanneer ons het in hierdie koninkryk beweeg en leef, is interessant, sal ons een leven leef. Natuurlijk sal ons nog steeds
tout donner à notre Père, etc. On se sent spirituel quand il dit pas le seul. Mais ici, on se sent quand il dit mais on se sent ici que Dieu lui dit mais on se sent quand il dit mais ce wat baie goeie voorbeeld, en ek kan dit noem, julle gehoor van hierdie hele story wat nou in die media was, van die tannie wat in Denemark comments gemaak het, as ambassadeur, sy hartskoop verkondig. Sy mag nie. Want toe word sy oor die vingers gedruk, ok, daar was nou alle ander extroverties, goed het in die dochter, maar kom ons, sy was oor die vingers gedruk, want sy het nie die beeld in die grondwet van Suid-Afrika uitgedra in Denemark. En sy toe getuftig op. Ons is anders het leens van God. Wat sy story leef en vertel ons van Godse koninkrijk, daar waar ons weer beweeg. Daar ons is reisig is leens. Ons is die ambassadeur van een koninkrijk, dier hierdie wereld, dier hierdie leven. Jou leven is die land waar het hier jy moet beweeg. So dat die koninkrijk wat reeds bestaan, nog een probleem wat ons het is, ons dink Godse koninkrijk is een dag. As ek een dag in die hemel kom, as ek een dag, Godse koninkrijk is al reeds. Jesus het gekom en hy sê, die koninkrijk van God is nou hier, is nou deel, en is tastbaar, is beweegbaar, is werkbaar deel ons lewens, omdat ons Godse ambassadeurs is. Nou dit wat jy uitleef, is dit een goddelike koninkrijk wat jy uitleef, of is dit een eie koninkrijk wat jy uitstraal na die wereld toe? Wat signals geef, in die mooie Afrikaanse woord, wat mense verwar, want daar kan hulle nie lekker verstaan, wie is jy nou? Is jy nou deel van God, of is jy nou nie deel van God? Is jy nou leef jy nou volgens Godse wil, of leef jy nou nie volgens God? Is jy nou een ambassadeur, of is jy nie ambassadeur? Is Johannes 3 vers 6 nie een werkelijkheid in jou leven, of is dit nou nie? Die vraag wat ek weer wil uit, ek wil jy uitnodig, dit is my uitnodig. Dit is jou beter van. Wie is jou koning? En jy soek nie jou. En dan moet ek jy gaan dink al. Ek wil jy lief. Want as ons werkelijk waar, hoor my mooi vandaan. As ons werkelijk waar, leef, volgens Godse koning, sal die demokraagheid van die wereld my nie bevriening met hulle van. Sal my bevriening. Ek sal geraak na die wereld. Ek sal hoor van die wereld. Ek sal dit beleef. Maar het sal my nie laat vrees nie. Want ek is nie deel van hierdie koninkryke op die aarde. Ek is deel. So maak jy saak wat dan gebeur, of wat sy haatspraak, of wat sy oorloor, of wat sy moorde, of wat sy diefstalle, en al die goed gebeur nie, ek is deel van Godse koninkrijk. En hy sal my voorsien, en hy sal waak oor my lewe. Beteken dit, ek kan nie doodgemaak het, natuurlijk kan nie. Dit is iets wat mense nie kan verstaan. Na die dag het ek een ding geleef van mense wat vermoor is, terwijl hulle op pad was kerk toe. En ek het gehoor gemaakt. En hulle is al op pad kerk toe, en hulle word vermoor. Ek
Ek kan onthou wat jy was vertel het, die duivel of iemand vertel het, as iemand ook op pad, en hulle wil doodmaak, en hulle sê, en die persoon sê, maar maak my dood, want ek wil by God wees, was jy nie, ek wil by God wees, want my lewe is nie deel van die koninkryk, en my lewe is deel van God se koninkryk, en dit het gemaak dat ons ons verkeerd gekom, ja. Dit is anders die deel van Jesus Christus. En dit is hoe ons nie weer, as ons sê, God, maar as jy vir jouself die koninkryk ontvang, kan het jou waard word, jy sal voel jy sê, jy sal toekomende jy sê, jy sal loofelige sê, jy sal nie toekomst sê, jy sal nie antwoord sê, jy sal een lewe wat nie leid sê. Waarom wil ek jou net seker te maak, dit is my Heer, ja, baie dankie dat jy ons koning wil wees. Dankie vir jy die uitnodiging om te sê, as ons een koninkryk bou wat ons dink so wonderlik is, maar net een tydelike ding is, Heer, dalk dink ons ons bou koninkryk vir jy, maar eintlik is dit ons eie ding wat ons doen. Bid ek jy, die nooi ons om in die koninkryk in te kom, laat ons, om jy as ons koning te herken. Help ons jy, om ambassadeurs te wees, van jy, wonderlijke koninkryk, van die wonderlijke saak, die goeie nuus, wat sê, allemaal is deel, as jy nie kom. Het is lief, het goed, die hele wereld.